Doen wat daar is om te doen. Doen wat daar is om te doen. Hier is 'n onderliggende tema in die hele reeks wat ons doen. Dankie Karina. Karina het vir my nogal die boodskap gestuur. Dis Big Wealth wat gesê het, see a need, fill a need. Dankie daarvoor. Ek wil 'n bietjie uitbrei op dit. Prediker sê in Prediker 9 vers 10, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Doen met toewyding. Nou okay, dis 'n Ou Testamentiese vers en Prediker is 'n baie morbide boek want hy die res van die vers sê want in die doderyk waarin jy op pad is, kan jy niks doen nie. Nou, okay, dis 'n bietjie dramaties, maar dit is so dat wanneer ek en jy dood is, kan ons nie meer hier werk nie. Die van julle wat dit nuus is, dit is so. Dit is bewys. Mense wat dood is, werk nie meer hier nie. Ja. Doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen, as ek die res van die verse bietjie kan verander, terwyl jy nog lewe, hier, op aarde. Okay, want as jy dood is, dan gaan jy na die Here toe, en dit is 'n ander storie, dat sal ons daar praat, as ons daar kom. Maar nou is ons hier, en nou sê Paulus in Galasiërs 6 vers 9, hy sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, moenie moeg raak nie, nee, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Nou hoor gaga hierso, die oes in die rest van die Nuwe Testament verwys na verlore mense wat ingebring word. Die oes wat ingebring moet word volgens Jesus, is hy kyk na die mense en hy sê, die oes is groot, maar die wat is min? So wat sê hierdie vers moet die arbeiders doen? Die arbeiders moenie moeg raak om te werk nie. En ek kom pleit by jou, moenie moeg word om te werk nie. Albie Visser kom na my toe en sê, Johan, jy het gesê in jou preek, ek met my hande kom vuil maak, ek meld aan. Sê ek vir hom, ek gaan net 'n bietjie op vakansie, as ek terugkom, gaan ek jou wys waar jou hande kan vuil maak. So as jy wil weet waarom jou hande vuil te maak, kom meld aan, ek gaan vir jou wys waarom jou hande vuil, want ons moet 'n oes inbring. En ek het jou nodig. Nou, hierdie foto is gister geneem. Jaco Kos is een van ons klankmanne. Jean is ons ander klankman. Wil julle net 'n handeklap gee vir ons klankmanne nie? Dankie Jean. En Jaco in jou aanwesigheid. Nou, Jaco bly in Somerset West, in Gordons Bay, né? Nee? En hy ry elke tweede week ry in om hier te kom klank doen, vir twee dienste, hy en sy vrou. En hy is 'n elektroniese tegnikus. Nou, laat dit vir 'n oomblik insink, maar wanneer hy werk, waar is Kornay? Kornay, dankie. Wanneer hy werk, hy en Kornay werk saam, en ek weet nog, Marius werk ook, waar is Marius? En ek weet nou nie, ek is nou jammer as ek nou mense uitlaat, maar hy het gister, het hy karre aangewys. Hy het karre aangewys, hy staan met 'n bord in die parkeerarea, en hy wys karre aan. Hy is 'n elektroniese tegnikus. Hy kry 'n goeie salaris, ek weet nie, weet nie wat hy kry nie, maar ek kan vooruit doen. Hy het genoeg petrol om hiernatoe te ry vir kerk. En hy wys parkering aan. Hoekom? Want weet julle wat, nê? Nee? Hy gee nie om sy hande vuil te maak vir Jesus nie. En hy het nie hierdie houding van, luister, hier is benede my nie. Hier is benede my. Ek gaan nie dit doen nie. Ek gaan nie in 'n parkeerarea staan en vir vrouens wys waar hulle mag parkeer nie. Dis 'n bietjie benede my. Wonder of dit is presies wat Petrus gedink het toe Jesus gekniel het om sy voete te was en sê, Here, dis benede u. En iewers het ons manne en vroue nodig om te verstaan dat om Jesus te wees vir ander mense beteken daar is nie werk wat benede my is nie. Daar is nie. En die harde woord hier is, as ek nie besig is om my hande en my voete vuil te maak vir Jesus nie, dan is ek nie besig om die oes te help insamel nie. En weet jy wat, dalk het jy 'n ideale plek waar jy sou wou betrokke raak, en nou is dit nie op die oomblik so 'n plek nie, en nou wag jy vir jou plekjie om oop te gaan. Weet jy, dan mis jy dit, hoor. Dan mis jy dit. Jy moet jou hande en voete vuil maak, en al doen jy iets wat nie jou presiese job description is nie, doen dit met alles in jou. Doen dit met passie. Gee jou beste. Want as ek en jy nie gaan help nie, dan beteken dit, daar's 'n paar mense wat meer moet doen as wat hulle behoort te doen. En dan soos terug by Jesus se woorde, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Prediker 9 vers 10, doen met toewyding wat jou hand vind om te doen. Een van my en Chris se gunsteling verse is 1 Korintiërs 15:58. Vir almal van julle wat werk, vir almal van julle wat iewers werk en julle hande en voete vuil maak, wat vroeg opstaan en iets werk iewers. En dit is nie net hier nie, ek praat nou van die Gideons, praat van CBMC, waar ook al jy betrokke is vir die Here. Wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jy weet dat jy inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Amen.